bricks, wood, and windows broken down with life left inside. Children's faces carry hard questions. The rest of us still searching for life. Where can we go and find what will heal us? Where can we go and make sense of the pain? Where can we go, restore what we're made of? Someone told me Angel Lane. So bring your tired, your angry, your hopeless, and trade it in for God's grace and rest. Here we are, and though unfamiliar, a place like this reminds us we're blessed. Sense of the pain.
Goeiedag en baie welkom bij ons uitsending vandaag. Ons glo en vertrou dat dit vir u tot groot seën gaan wees en dat u dit baie baie gaan geniet. Ons wil u net aanmoedig om volgende week specifiek te kijken, want ons skop een nieuwe reeks af wat sê, kom ons wen die oorlog, een maand van gebed. Andries gaan dit voor ons inlei volgende week, so moet dit nie mis nie. Dan na dit, vanaf die 7e juli vir elke dinsdag en donderdag aand, gaan ons by die kerk tyd hê wat ons kan saam bid van 5:30 tot en met 6:00. Ons wil jou vra om te registreer op ons app, laai dit gerus af op die Play Store of in die App Store, zodat jy kan registreer dat ons seker maak ons bly binnen 50 mense wat die regulasies is. Ons gaan dan vir die rest van die maand elke dinsdag en donderdag aand by die kerk by mekaar kom om saam te bid en ons hoop en vertrou, jy gaan dit saam met ons doen, so registreer asseblief. Geniet nou hierdie diens verder saam met ons, kom ons aan bid saam met die aanbiddingsspan. Wanneer zwaar krijg op mij druk en ek in vrees wil schuil, als mij denken mij ontspoor en mijn hart weer moet verloor, hier leer mij zijn als het moeilijk gaat en ik voel verslaan. Maak my hande los, U het my verlos, ek sal sing. Here, leer my sing, as dit moeilik gaan, en ek voel verslaan. Here, maak my hande los, U het my verlos, ek sal sing. Wanneer winde om sien, wanneer teespoed my bedreig en in my pad bly staan, as my denke my ontspoor en my hart weer moet verloor. Heer, leer my sin as dit moeilik gaan en ek voel verstaan. Here, maak my hande los, U het my verlos, ek sal sing. Here, leer my sing, as het moeilik gaan, en ek voel verstaan. Here, maak my hande los, U het my verlos, ek sal sing. Leer my sing, as dit moeilik gaan, en ek voel verslaan. Here, maak my hande los, U het my verlos, ek sal sing. Here, leer my sing, as dit moeilik gaan, en ek voel verslaan. Here, maak my hande los, U het my verlos, ek sal sing. Nou, soos jy weet, is ons bezig met 'n reeks wat gaan oor geveg in hierdie wêreld en natuurlik die geveg in die geesteswêreld. Hier kom oorlog. En vandag wil ek met jou praat oor die tema van veg met 'n lied. Nou, dis 'n snaakse tema, maar ons gaan lekker deur dit stap en sien wat se impak dit natuurlik in ons lewe het. Een bietjie van 'n terugblik oor die laaste week of twee, het ons gekyk na Nehemia. Andries bietjie gesels oor Nehemia en hoe hierdie manne geveg het met hulle gebou het aan die een kant en geveg het met 'n swaard aan die ander kant. Wat natuurlik vir ons sê dat terwyl hulle besig was om te bou, het hulle ook op in 'n defensive mode gewees waar hulle ook moes beskerm terwyl hulle bou. Nou die impak is natuurlik dat alles wat ons doen in ons vlees het 'n effek in die gees, maar ook dit wat ons doen in die gees het 'n effek op die vleeslike.
So ons gaan bietjie uitbrei op dit en ek wil vanoggend met jou oor 'n baie spesifieke tema praat. Maar voor ek daar kom, ons ankervers natuurlik is waar Paulus ons leer in Efesiërs 6 vers 12 die volgende wat hy sê, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. So ons weet nou al teen hierdie tyd dat ons het 'n geveg wat aan die gang is en dit is nie 'n fisiese geveg nie. Ons geveg is in die gees wat natuurlik dan 'n invloed het in die vlees. Dis net baie belangrik om te besef uit watter posisie uitveg ons. Ek wil net vir 'n oomblik daar vas staan ter inleiding. Ons veg natuurlik uit ons posisie in Christus. Wat bedoel ek daarmee? Wanneer jy kyk na die middeleeue of 'n tyd wanneer hulle besig was om te veg, as 'n prins uitgaan en hy gaan veg saam met die weermag. Veg hy uit 'n ander posisie, uit 'n ander gedagtegang as wanneer dit 'n swerwer is wat dink hy's 'n niks werd. Wanneer 'n prins uitgaan, besef hy sy autoriteit. Hy weet dat die weermag van sy pa staan agter hom en hy is eintlik net besig om daai autoriteit uit te dra en die mooi Engelse woord vir dit is om te enforce. Waar as dit 'n ou is wat 'n voel soos 'n niks werd, hy's 'n swerwer, 'n ou wat net rond beweeg van plek tot plek met geen identiteit nie, as hy gaan veg, dan veg hy nie met daardie selfde oorgawe of met daardie autoriteit nie. So dit is waarin ons autoriteit gevestig is, is natuurlik in Christus. Dis ook belangrik om te besef dat ons autoriteit is in Christus. Sonder Christus het ons geen plek om te veg in die geestesruim nie, want die vyand is te sterk. Hy het alreeds oorwin op die plek toe hy vir Adam en Eva gevang het en gevlous het, het hy autoriteit oor hulle gekry. Daarom kan jy hom nie veg in jou eie krag nie. Dit is net wanneer ek Christus in my lewe het, wanneer die gees van God in my leef, dan het ek autoriteit as 'n prins in die koninkryk of 'n prinses in die koninkryk om te kan veg en die vyand te weerstaan. Ek wil net 'n skrifgie vir jou lees rakende dit, wat natuurlik sê Efesiërs 6 vers 10, dit is net so twee versies voor die een wat ons nou net gelees het, waar hy sê ons geveg is teen die bose geeste en teen die magte in die lig, sê vers 10, vind julle krag in julle verbondenheid aan die Here, ja in die krag van sy sterkte. So dit is natuurlik die plek waarvan af ek en jy dan beweeg en ons autoriteit ontvang. Nou, ek wil aanstap na die volgende stap waaroor ons vanoggend gesels. Daar is twee skrifte wat ek vinnig met jou wil deel. En hierdie is 'n praktiese ding wat ek en jy in ons lewe kan doen, 'n praktiese aksie wat 'n groot impak het in die gees. Lees saam met my in Efesiërs 5 vers 19. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle harte tot eer van die Here. Terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus. Nou hier is 'n skrif wat natuurlik nou spraak oor lofprysing, oor om God te prys. In alles God te prys, sy naam groot te maak, terwyl ons God dank vir alles. Nou dis natuurlik 'n moeilike ene partykeer. Veral as ons deur moeilike tye gaan. Dis maklik as ons in die kerk sou by mekaar wees en dis honderde mense wat saam sing. Dis die maklike plek om God te dank en te prys. Maar wanneer ek op 'n maandagooggend opstaan, wanneer die tyd irriteer tref, dan is dit moeiliker. Dan is dit baie keer moeilik om God te prys en om dankie te sê vir alles. Daai dankie sê is in die sleg en in die goed. So dis redelik moeilik. Kolossense 3 vers 16 sê vir ons die volgende: Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Leer en vermaan mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing in julle harte met dankbaarheid tot eer van God. So dit is 'n aksie wat vir ons wys dat hy sê leer mekaar. Terwyl julle besig is om te sing, is julle besig om mekaar te leer, maar dan sê hy ook dat in ons harte moet daar 'n dankbaarheid wees. Wat beteken dit? In jou hart moet daar 'n maalkolk wees van danksegging en aanbidding die hele tyd. Dit moet 'n aanhoudende lewensoperasie wees wat aan die gang is binne in jou hart, dat ek God dank en prys in my hart. Dis 'n state of being, om die mooi Engelse woorde te gebruik. Dis 'n manier wat ek en jy beweeg en leef. Nou, hoekom is dit so belangrik? Hoekom is dit nodig dat die Here vir ons sê sing? Psalm sing. Ons sien reg deur die Bybel wat mense sing. En ek dink as mense partykeer in 'n kerk inkom en daar's 'n klomp Christene bymekaar en hulle sing, dink hulle hierdie mense is iets meer fout. Hoekom staan en sing hulle net sommer so? Ons sing nie net om die tyd verby te kry nie. Daar's 'n ongelooflike effek wat lofprysing het in my en jou lewe. En ons gaan so 'n bietjie kyk in die Ou Testament waar ons die geleentheid kry om agter die geestesgordyn in te loer en te kyk wat is die effek wat gebeur wanneer ons lof en aanbidding toepas, wanneer ons God prys en sy naam groot maak. Ek wil jou vat na die storie
van koning Josafat. Nou, ons lees hierdie story in Kronieke, 2 Kronieke 20, en ek gaan heel wat lees, en ek gaan stop tussenin, en het lekker opbreek, en het ons vinnig gesels oor het, 2 Kronieke 20 vers 1 tot 20, ek hoef nie eens vir jou inleiding te gee nie, want hierdie stuk vertel sommer alles, so kom ons spring weg, as jy kan, en jy het jou Bybel by jou, maak hom oop, want die gaan plekke wees, het jy dalk moet onderstreep, en bykie notas vat, dat hierdie goed in jou gees gaan vastleen, en om jouself te herinner aan het, so kom ons spring weg, 2 Kronieke 20 vers 1, Hierna het die Moabiete, Ammoniete en sommige van die Meeniete oorlog teen Josafat verklaar. Boodskappers het gekom en vir Josafat vertel, een groot leer van Edom trek op teen u van ander kant die dooie see. Hulle is alreeds by Geson Tamar, dit is Engedi. Nou, ons moet nou hierdie story sien. Josafat, koning van Israel, en hier kom een probleem. Hier is 3 konings wat hom gelijk wil aanval. Moeilikheid kom sommer so in 3, sê hulle mos. Nee. So hierdie 3 kom gelijk en hulle sê, ons gaan vir Josafat uitsoort, hom en sy weermag. Nou, ek weet nie van jou nie, maar ek was nog op 'n plek wat 3 weermagte teen my opgetrek het en gesê het, hier kom het nou nie. Maar somtijds voel het so. In areas van ons leven, dit voel of die goed sommer net so aanrol en jy hoor 1 stuk slegte nuus en dan kom daar nog 'n stuk slegte nuus en nog 'n ding en jy weet nie wat om te doen nie. Dit voel partykeer net asof dit jou wil oorweldig. Vooral in hierdie tyd van lockdown en wat ons deur hierdie hele krisis en goeders gaan, is daar soveel slegte nuus wat mense hoor en somtijds voel dit wil jou oorweldig. Kom ons lees aan. Josafat was baie ontsteld oor hierdie nuus. Dit is die eerste ding wat gebeur. Ek en jy kan baie maklik ontsteld raak. Ons kom op 'n plek wat ons sê, maar ek weet nie meer nie, ek weet nie waarin om te draai nie, as ek daar toe hardloop, dan werk het nie, daai plan wat ek wil maak, werk nie, ek hoor net slegte nuus, en het maak my hart en my gees ontsteld. Maar hoor wat het hy gedoen? Hy was ontsteld, maar hy het vir die Here raad gevra. Ek en jy baie keer is ons ontsteld raak, ek denk in my eie lewe, dan begin mens rondhardloop en jy probeer planne maak en jy kyk wie kan jy bel en hoe gaan ek hierdie goed uitsort en jy wil nou beheer vat van hierdie story. Maar ons sien wat Josafat doen, is hy sê, ouens val my aan, waarin gaan ek? Ek hardloop na God toe, hy vra vir die Here raad. Ons gaan aan, hy het ook beveel dat elkeen in Juda moet vas. Nou partykeer, 'n vas is die ding wat ek net terugstaan, ander goed in my lewe bietjie afskaf, neerlê en sê, kom ons stop hierdie goeders, kom ons fokus net, en ons kom op 'n plek wat ons hoor by God, dat ek sê, Here, ek wil hoor waarmee is U besig, ek wil my geestesore skerp maak, ek wil sien waarmee die Here besig is, en vir hom gaan raad vraag. Kyk, die mense het van al die dorpe in Juda na Jerusalem toe gekom, om die Here se hulp te soek. Josafat het opgestaan in die vergadering van die mense van Juda en Jerusalem, voor die nuwe voorhof in die tempel van die Here. Nou, stop gauw hier. Wie is nou die tempel van God? Die woord leer vir ons dat die geest van God woon in ons. Ek en jy is nou die tempel van die Here. So, ons kom staan stil in ons hele wese en ons sê hierdie volgende woorde. En hy sê, hy het gebid. Vers 6. Here God van ons voorouers, is U nie die God wat in die hemel is nie? U is die heerser oor al die koninkryke op die aarde. U is kragtig en magtig. Niemand kan teen U staande bly nie. Hierdie is vir my so mooi. Hy storm nie in en sê, Here, ons het moeilikheid, kyk daai perd, kyk daai Ammoniete en daai Moabiete en al daai goeders wat teen my oproep. En Here, hulle is so sterk en hulle is so groot en ek is so bang. Nee, wat doen Josafat? Hy begin om God se grootheid te verklaar. Hy bevestig wie God is. Hy bevestig God se almag, hy bevestig waar sy hulp vandaan kom. Hy bevestig God, hy sit sy fokus op wie God is. God is groot, God is heerser van die heelal, God hou alles in sy hande. Ons God, vers 7, het u nie die inwoners van hierdie land voor u volk Israel uitgedryf nie? Hier is so mooi. Hy sê eers, wie is God? En dan draai ek terug en hy kyk en hy sê, het u nie alreeds hierdie ouens uitgedryf nie? Was u nie met ons voorsate en met ons voorouers gewees lank terug nie? U het al vir ons deurgekom. Hy herinner homself aan die monumente, aan die kere wat God wonderwerke gedoen het. En wat interessant is, hy kyk nie eers na sy eie lewe nie. Weet jy, partykeer voel jy sit in 'n situasie en ek het niks om op terug te val nie. Ek weet nie waar kan ek gaan kyk wat het God gedoen nie, maar dan kan ek begin luister na getuienisse van mense wat alreeds deur het is, en dit bou my geloof. Ek het hierdie naweek praat ek met 'n vriend van my, nou hy is in die boubedrijf en dis nie kommersieel nie, dis nie vir die regering nie, en met die lockdown sê hy vir my,
Net hy weet nie wat gaan hy doen nie. Hy kan vir so 2-3 weke aangaan, maar toe die ding extend, toe sê hy, weet jy, as hier nie iets nou gebeur nie, gaan hy sy deure moet toemaak. Laas week bel hy my en hy sê, ek kan nie glo nie, ek is genooi vir 'n tender, nie 'n tender uit die regering nie, sommer net 'n ander tender uit die bloute uit, en toe is hy genooi vir nog ene, en skielik hoor ons toe hierdie naweek dat hy die een gekry, en die volgende een staan op sy voorstoep, en hy kan kies wat 'n werk hy nou kan inneem, want daar is te veel werk om te doen, selfs in hierdie tyd van lockdown. Maar hy het gestaan in die woord van die Here, dat die Here gesê het, hy gaan hom nie los nie. Hy het in vrede gestaan en God geprys. So God kan dit doen. Ek kan my herinner aan getuienisse wat ander mense bring, en my geloof in dit sit en sê, dankie Here, dat soos wat u vir hulle deurgekom het, gaan u vir my deurkom. Kom ons gaan aan. Hy sê verder, sê Josafat, het u nie die land vir altyd aan die nageslag van u vriend Abraham gegee nie? Hierdie is so mooi. Hy herinner homself aan die erfdeel, wat God vir hulle gegee het. Hy sê, hierdie is ons land, dis Godse belofte, hierdie is my erfdeel. En ek wil jou herinner, dat ek en jy is die ouens wat die testament van Christus, die Nuwe Testament, ons is daarin geskryf. Ons is die ouens wat die erfgename is van elke belofte in die woord van die Here. In Christus is elke belofte ja en amen. Ek en jy het die erfdeel as gevolg van die werk van Christus. Vers 8 sê, U volk het hier kom woon en hierdie tempel vir u gebou. Hulle het gesê, as ons bedreig word met rampspoed soos oorlog, siekte of hongersnood, sal ons kom staan in die teenwoordigheid van hierdie tempel waar u naam vereer word. Ek is die tempel van God. Hier is waar sy naam vereer word. Sy naam is oor my uitgeroep. Ons sal tot u roep uit ons ellende en u sal ons hoor en ons verlos. Sien, hulle weet waar hulle hulp vandaan kom. Ek het 'n lied geskryf, ons het al baie gesing wat sê, waar sal my hulp vandaan kom? Ek kyk na u. U is my trooster, my redder, my helper. Ek kyk na u. U is my vrede, u is my antwoord. Ons het nodig om hierdie goeders te sing, sodat ons weet, dat in onsself herinner van dit wat God is, en dit wat hy vir ons gedoen het. Vers 10. Kyk nou wat hierdie leers van Ammon, Moab en die Seerberge doen. Toe Israel uit Egipte getrek het, het u ons voorouers nie toegelaat om hierdie volk aan te val en hulle te verwoes nie. Kyk hoe beloon hulle ons nou. Hulle kom om ons uit die land wat u vir ons gegee het te verdryf. Ons God, sal u nie oor hulle oordeel nie. Ons is magteloos, hoor hy woorde, ons is magteloos teen hierdie groot leer wat op die punt is om ons aan te val. Ons weet nie wat om te doen nie. Weer eens, was jy al daar? Het jy sê, ek weet nie wat om te doen nie. Ek praat met so baie mense, hoor van soveel mense, jy lees in die nuus, ouens wat sê, ons weet nie wat om te doen nie. Hande in die hare, geen planne nie. Al my vooruitplanne wat ek gemaak het vir 2020, 2021 is van die tafel af. Wat moet ek doen? Hoor hier, wat sê hulle, maar ons kyk op na u vir hulp. Ons kyk op na God. Waar kom my hulp vandaan? Van God, vers 13. Terwyl die manne van Juda met hulle vroue, kinders en sygelinge voor die Here gestaan het, het die gees van die Here in die vergadering oor een van die manne gekom. Sy naam was Jehaziel, seun van Sagaria, seun van Benaja, seun van Jehiel, seun van Matanja, 'n leviet uit die nageslag van Asaf. Hy het gesê, luister, alle inwoners van Juda en Jerusalem, luister, koning Josafat, dit is wat die Here vir julle sê. Maak op, oop jou ore, luister vir God. Hy sê, moenie bang wees nie. Dit is die eerste punt. Moenie bang wees nie. Hoekom? Moenie moedeloos wees oor hierdie magtige leer nie, want die oorlog is nie julle sin nie, maar God sin. As ek en jy kan besef, dat God het al reeds die oorlog gewen, ons gaan nou by dit kom, maar ons hoef nie bang te wees nie, ons moenie verward rondkyk nie, ons moenie moedeloos raak nie, want die oorlog is God sin. Dis ongelooflike woorde hierdie, God los ons nie, hy het nie hemel toe gegaan en nou sit en kyk hy van ver af op 'n afstand, en kyk hoe gaan ons nou hierdie gemors uitsort nie, hy sê, hierdie is my oorlog, ek stap saam met jou in hierdie oorlog in. Godse oorlog. Ouens, dit is soos as iemand kom en hy wil met een van my kinders, my laaitie of my meisiekind, my ander seun, met een van hulle moeilikheid soek. En hy is groter as hulle en hy probeer hulle boelie. As ek het sien, dan kom ek tussen hulle ingestap en sê, hy staan nie so bietjie hierdie kant toe. Had ek nie gou voor jou kom staan, ons het hierdie ding uitsort. Wie is jy?
Wie denk jij is jij om zo so met my kind te praten? Het laat mij denken aan die action movies. Ik love het als hij altijd zo oud is. En hij is een agressieve mannetje wat zijn arms en benen vinnig beweegt. En allemaal onderskat om. En dan sukkel hulle met iemand daar so in een steegje en probeer iemand zo so goed te stelen. En dan kom hier die paard ingestap. En dan staan niet zo'n beetje daar kant toe. Had ik niet gehoor die saakje uitsoort. 1, 2, 3 soorten hulle uit. En dis wil ik het zien. God sê vir my en jou, hey, kom staan niet zo so hier beetje achter mij. Kom staan achter mij, het ek gou hierdie story uitsoor. Die geveg is myne. Vers 16. Môre moet jylle teen hulle uittrek. Jylle sal hulle teekom wanneer hulle opkomt in die pad van Sis, by die einde van die vallei wat uitmond by die Jeriel woestijn. Hoor hier, vers 17. Dit sal nie vir jylle nodig wees om te veg nie. God sê weer, ek veg die geveg. Godse geveg lyk anders. Is dit nie amazing om te dink? Dat die een wat voor mij in jou veg, hij stapt in hierdie geveg in, en die geveg is eindelijk klaar, oorwin. Besef je dat Jesus het al reeds oorwin, toe hy gesê, dit is volbring op die kruis, 2000 jaar terug. Ons sing een liedje wat sê, you have no rival, you have no equal, now and forever you reign. Daar is geen teenstander wat tegen God kan staan nie. Geen teenstander wat tegen Christus kan staan nie. As hy in die geveg instap, het hulle al reeds verloor. En is wonderlik om te weet dat ek en jy is aan daardie kant van die geveg. Die een wat voor ons instap, die kampioen van die hemel, die leeu uit die stam van Juda, hy stap in die geveg in en die vyand sidder en beef. Neem julle posisie in, sê hy. Hier is belangrijk. Wat is jou posisie? Verstaan jy dit? As ek en jy uit die plek uitkom van ek dink nie ek is in Christus nie, ek dink nie die Here wil my help nie, ek dink ek het maar verloor, dan raak het vir jou volgens jou geloof. Maar as ek en jy opstaan en sê, maar God het ons gesê, ek is sy kind, my posisie is in Christus, dan staan ek in my posisie. Ek staan in die wete dat Christus is in my, hy is by my, los my nie. So hy sê, neem julle posisie in, en dan sê hy, en staan en kyk na die oorwinning van die Here. Wat moet ek en jy doen? Staan in my posisie en kyk. Kyk met een verwachting. Sit jou oor op een verwachting van oorwinning. Een verwachting van voorziening. Een verwachting van God gaan voor ons deurkom. Hij is met julle, sê hy, inwoners van Juda en Jerusalem. En dan herhaal hy vir de tweede keer. Moenie bang of moedeloos wees nie. Gaan môre soon toe, want die Here is met julle. Vers 18. Koning Josafat het toe met sy gezicht naar die grond toe gekniel, al die inwoners van Juda en Jerusalem, Jerusalem het ook so gemaak en die Here aanbid. Nou hier kom ons nou by lofprysing, die kracht van het, en ons gaan deur het stap, en ek wil hê, jy moet tel en kyk, waar gebeur dit? Vers 19. Die Leviete van Kehat en die Koragiete het opgestaan om die Here, die God van Israël, met oorgawe te prys. So hier is die eerste keer. Hoekom prys hulle God? Hulle prys God vir die belofte. Hier het nog niks gebeur nie. Hier het nog geen oorwinning gekom nie. Hulle begin God te prys vir dit wat hy gesê het. Omdat sy woord waar is. Omdat God een God is wat nie kan lieg nie. Hulle prys hom vir die belofte. Vir dit wat hulle nog nie sien nie. Daar is een woordje in Hebreeus, ek het al baie gesê, die woordje tauda, wat as jy dit vertaal, dis een woord vir lofprysing. As jy dit vertaal, sê dit om God te prys vir dit wat ek nog nie sien nie, asof dit reeds bestaan. So wanneer ek en jy, wanneer ons een belofte van God kry, wanneer jy belofte in die woord raak lees, dan los jy dit nie net daar nie, jy skryf het neer, en jy begin om God te prys. Jy begin om dankie te sê, dankie Here dat dit wat u vir my beloof het, gaan deurkom. Dankie dat u een God is wat voorsien, u is een God wat altyd daar is, wat ons nie los nie. Prys om eerstens vir dit belofte. Vroeg die volgende morgen, vers 20, het die leer van Juda uitgetrek na die woestijn van Tekoa. Nou, die vorige dag het hulle nou hierdie openbaring gekry, hulle prys God en die woord van die Here kom. Dit is soos as jy die Sondag een woord van die Here gehoor het in die kerk en jy is opgebou en alles. Maandagochtend, die volgende ochtend, dan kom die duivel met een fluisterstemmetjie en sê vir jou, dink jy regtig, jy is goed genoeg? Dink jy regtig dat God vir jou gaan deurkom ook? Dink jy, jy is werd om dit te verdien? Is dit nie maar net een ou vee verhaalkie nie? En ek denk, dis wat met hierdie ouens gebeur die volgende ochtend. Nou moet die leer by mekaar maak, en hulle moet uittrek, en hulle moet die belofte van God onthou, maar nou is hulle in die fysische. Hulle is bezig om swaarde op te tel, en al hierdie dinge. Die twyfel moes gekom het, maar hoor wat gebeur. Op pad, sê Josafat,
Hij herinner hulle, hy sê, luister na my allemaal van Juda en Jerusalem. Gloe in die Here julle God. Hij focus weer naar God toe. En julle sal vaststaan. Gloe in sy profete en julle sal suksesvol wees. Hoor hier, nadat hij die leiers van die volk geraadpleeg het, het die koning sangers aangestel om voor die leer uit te stap. Hulle het tot eer van die Here gesing en om geprys vir sy heerlikheid en heiligheid. Hulle het gesê, loof die Here, want sy troue liefde duur vir altyd. Nou ouens, ek weet nie van jou nie, maar as ek in die oorlog uitstap, en dalk selfs nadat jy so'n woord van die Here gehoor, en denk jy, okay, ek moet my sterkste ouens voorsit. Daai linies moet opgestel word, en die ouens met die boe, en die ouens met die spiese, en dan moet die stryd waans kom, en dan heel achter, daar by die koning, as hy nou op 'n koppie staan, daar kan 'n paar sangers en musikante en ouens staan, om die ouens se gees op te hou, en die koning te entertain en sovoort. Nee, nee, dis nie wat God sê nie. Hy sê, bring hy sangers, bring hy musikante, bring die lofprysers, en sit hulle heel voor in die weermag. Nou, eerstens, ek sal my doodgeskrik het, as die koning my skielik roep en sê, hey, jy speel mos drom of jy speel mos gitaar, gaan staan vir my daar voor, ons gaan fight. Dis absurd om dit te dink. Maar dit wys vir jou die krag wat lof en aanbidding en musiek het in die gees. Dat Josef had het iets verstaan in die geestesreal, maar hy het gesê, dit is die eerste ding wat moet beweeg. Daarna kan die ander ouwens kom, die weermacht kan achter het stap, maar die ouwens wat die lofprysers is, moet voorstap, want ons moet God sy naam begin besing, ons moet begin verklaar wie God is. En hierdie is ongelooflik, luister mooi, hulle het begin sing voor die geveg. So eerstens het hulle gesing met die belofte, en toe het hulle gesing voor die geveg, hulle het God begin prys voor die geveg, want dit eerstens het bevestig wie God is, dit het bevestig wie hulle is, en dit het bevestig wat God beloof het. Ouens, dis hoekom ons sing. As jy in die oggend opstaan, sit jou radio aan en moenie net luister nie. Begin om worship muziek te sing, en begin te bevestig wie God is. Begin bevestig wie jy is, en dit begin om te bevestig wat die beloftes van God is. Dis hoekom die woord ons leer. Leer mekaar met geestelike sange, psalme en liedere, sing tot eer van die Here. Want dit maak jou gees sterk. Vers 22. Die oomblik toe hulle begin sing en die Here prys, hoor hier, het hy veroorsaak dat die leers van Ammon, Moab en die Sierberg onder mekaar begin veg. Ek love dit. Toe hulle begin sing, hulle was nog ver weg, het die Here in die gees alreeds daarvoor dat die vyand teen mekaar veg. Nou hoe lyk dit in die gees? Vir my lyk het so. So, jy het nou die duivel wat besig is om jou aan te val. Hier een kant staan vrees, en hy staan en skiet 'n klomp pyle op jou af. Daar so staan, ek is op 'n plek wat ek voel, ek is nie goed genoeg nie. So, daai gees staan daai een kant, en hy staan en skiet op jou. Daai een kant staan 'n gees, en hierdie perd is besig om jou af te breek met condemnation, en dat jy voel jy is nie goed genoeg om by God uit te kom nie, en sovoorts. Skielik begin jy om God te prys. En weet jy wat gebeur? Die koning, die prins, die heerser van die leerskare van God, stap in die geveg in en Christus stap daar in. En hy sê, waarmee is julle pere besig? En skielik begin hierdie pere van mekaar sê, nee, Jesus, dis nie ek nie. Dis condemnation, hy is besig. Condemnation sê, nee, is nie ek nie, is vrees. Vrees sê, nee, dis nie ek nie. Dis hierdie perd wat die ou se geld probeer steel. En skielik begin hierdie pere onder mekaar veg, en die Here stap in, en hy bring vernietiging en verwarring in die kamp van die vyand. Ouens, wanneer ek en jy God begin prys, kan die vyand nie staan nie, want ons is besig om die heerlikheid van God as sy ambassadeurs te verklaar in die hemele, en God en sy engele tree in die geveg in. Dit is ongelooflik. So, dan gaan het aan en sê, vers 23, die leers van Moab en Ammon het teen hulle bondgenote uit die Seerberg gedraai en elkeen van hulle doodgemaak. Nadat hulle die leers van Seer vernietig het, het hulle mekaar vernietig. Hoor hier, teen die tyd dat die leer van Juda by die uitkykpunt oor die woestyn kom, was daar so ver as wat hulle kon sien net lyke op die grond. Nou, hierdie is ongelooflik. Onthou nou, hulle het gesing en die Here geprys, hulle kon nog nie die vyand sien eers nie. Terwyl hulle besig was om God te prys, was die vyand al besig om hulle self te vernietig. Was die Here besig om die vyand uit te roei. So met ander woorde, hulle het nog nie die oorwinning gesien nie, maar dit het reeds gebeur.
So wanneer ek en jy begin om God te prijs, wanneer ons begin om sy heerlikheid te besing, is hy al reeds bezig om die geveg te veg. Hy is al reeds bezig om die vijand te vernietig, voordat ek en jy dit nog eers sien in ons leven. En hier is die kritische tijd. Dan moet jy nie ophou nie. Dan moet jy nie opdraai en sê, nee, ek sien niks gebeur nie. Hierdie is sommer net 'n storie. Die Here doen niks in my lewe nie. Nee, dis dan wanneer ons moet aanhou. Want wanneer jy oor die koppie kom, wanneer jy oor die berg kom, gaan jy sien, die lyke lê gesaai van die vijand. Ten die tyd dat die leer van Juda by die uitkykpunt oor die woestyn kom, was daar so verlik, ons sien net lyke op die grond. Hoor, nie een van die vijand het ontsnap nie. Koning Josafat en sy manne, vers 25, het gegaan en die buit by mekaar gemaak. Hulle het baie toerusting, klere en ander kostbare voorwerpe gekry, meer as wat hulle kon dra. Daar was so baie buit, dat het 3 dae geneem het om dit te versamel. Dis ongelooflik. So nie net het die Here die geveg vir hulle gewen nie. Hy het vir hulle 'n buit gegee om te vat. Nou, ek weet nie van julle nie, maar as jy 'n bietjie kyk na oorloë en al hierdie goeders, die budget vir 'n oorlog is nogal baie. Dit kos baie geld om 'n oorlog aan te gaan. Almal verloor in 'n oorlog, selfs die ou wat aanval, hy kry nooit terug wat hy gekry het nie. Daar's net te veel wat daar ingaan. Maar hier is iets ongelooflik wat gebeur, en dit noem ons onverdiende guns, amazing grace. Hulle is nie net gered nie, hulle is nie net beskermd teen die aanval nie, maar die Here het boop dit nog vir hulle voorsien ook. Hy het wat die vijand gevat het, en wat die vijand gesteel het, het hy teruggevat en hy het vir sy kinders gegee. Ouens, daar skrif dit, dat alles wat die vijand steel, moet hy teruggee. As ek en jy God begin prys, en ons begin staan op sy beloftes, selfs wat die vijand nou steel in jou leven, moet hy teruggee. Hy het nie die reg en die autoriteit nie. God is in beheer. Ja, dit kan lyk vir 'n kort tydjie asof jy agteruit gaan, asof daar goeders verlore raak in jou lewe, maar God sê, hy sal herstel. Hy is die een wat vir ons voorsien. Hy is ons koning, hy is by ons, hy los ons nie. Dit is amazing grace. Vers 26. Op die 4de dag het hulle in die vallei van Sening die Here geseën en geprys. En hier is die 4de keer dat hulle God prys. Hulle prys God na die oorwinning. So ons het nou gesien elke keer dat hulle geprys het. Hulle het nie opgehou nie. Die 4de dag het hulle God weer geprys. Dit is waarom die plek tot vandag toe die vallei van Sening genoem word. Daarna het al die mense van Juda en Jerusalem teruggegaan na Jerusalem toe. Josafat het hulle gelei en hulle was vol vreugde omdat die Here die oorwinning oor die vijand gegee het. Hulle is terug na Jerusalem, vers 28, en na die tempel van die Here met die klank van harpe, liere en trompette. En toe hulle terugtrek en weer by die dorp kom, het hulle weer God geprys. Sien, hier kom 'n patroon. Ek dink baie keer mense hou op om God te prys. Wanneer die Here deurgekom het en iets gedoen het, dan eerstens vergeet ek dalk, of na 'n tydjie hou ek net op. Maar ek en jy moet in 'n lewenspatroon kom, in 'n ritme kom, dat ek hou aan om God te prys. Dat wanneer die volgende aanslag kom, hoef ek nie eers weer te begin nie. Ek is al reeds besig om God te prys. Ek is 'n leefstyl van aanbidding om God se naam groot te maak. Toe die omringende koninkryke hoor, vers 29, dat die Here self teen die vijand Israel geveg het, teen die vijande van Israel geveg het, het die vrees vir God oor hulle gekom. Daar was vrede in Josafat se koninkryk, omdat God vir hulle rus en kalmte aan al 2 kante gegee het. Ouens, ek dink dit is belangrik dat ons moet besef hierdie waarheid wat die Here vir ons wil gee vandag. En hierdie is nie net 'n kom ons sing en ek hou maar die stoel voor my vas. Ek sien so baie keer as ouens in die kerk staan en is ouens skaam en hou die stoel vas en sing maar net 'n bietjie saam. Nee, hier is 'n oorgawe lofprysing aan God gewees. Hier is 'n neerlê van self, 'n boldness, 'n energieke, overwhelming lofprysing wat ek God se naam begin prys. Dat die krag van die Here begin stir binne in my en ek is besig om in die gees in te spreek. Dit word 'n leefstyl waar ek en jy God se naam groot maak. Ek wil hiermee afsluit. Filippense 4 vers 4 sê, verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Ouens, mense, dit moet 'n deel wees van ons wese. Elke dag. 1 Thessalonians 5 vers 18, ek gaan dit in Engels lees, nie Amplified sê, in every situation, no matter what the circumstance, of jy goed voel of sleg voel, of het goed gaan of sleg gaan, be thankful and continually give thanks to God, for this is the will of God for you in Christ Jesus. Ons kan nie ophou nie. Hierdie moet iets word wat ons lewe begin dryf, wat ons lewe begin rig, wat 'n plek wat ons in 'n spasie van aanbidding
en oorwinning blij. Ik sluit af. Waar staan jij vandaag? Ons het in hierdie story het ons soveel plekke gesien waar jy jezelf kan identificeren. Maar ons sien op elke spasie in hierdie story is daar een plek wat jy kan opstaan en sê genoeg is genoeg. Ek gaan God begin prys. Ek sien in my geestes oog en ek hoop dat wanneer ons na die lockdown by mekaar kom, dat die kerk van God die Here anders gaan begin prys. Dat ons ingeoefen is in lofprysing. Dat ek ingeoefen is, dat ek in hierdie plek in kom en nie meer skaam is nie, maar dat ons sê, Here, ek sal u naam groot maak. Soos het David wat opgestaan het. Een David wat een seentjie was, wat voor Goliath gaan staan. En Goliath vir hom sê, nie jy of jou God is mans genoeg om my te staan. En hy kyk hom op en af en hy sê, wie is jy onbesnede Filistijn? Jy ken nie my God nie. Waar het David het geoefen? Hy het geoefen toe hy alleen was. Toe hy daar tussen die skape onder een boom gesit het, en liedjies vir die Here geskryf het, en gepraat het oor die grootheid van die Here, het sy gees sterk geword. Dat toe die aanslag kom, toe die vijand voor hom staan, toe sê hy, my God veg vir my. Wie is jy? Wie denk jy is jy? Hy weet, hy staan nie alleen nie. God staan saam met hom. En ek wil jou uitdaag vandag. Ek hoop dat hier het iets gestuur in jou hart. En ons gaan nou sing. Ons doen het bietjie anders vandag. Ons gaan een paar liedjies sing nou na hier. En ek vraag dat jy nie nou die TV afsit of jou rekenaar afsit nie. Maar dat jy het juist nou harder sit. En terwijl ons sing, dat jy begin saam sing. Dat jy begin saam hierdie proklamaties doen wat ons doen. Want hierdie is liedjies wat verklaar wie God is. Wat sê dat hy saam met ons in die oorlog. En dat dit nie net een kop liedjie is nie. Maar dat dit een hart lied raak. Wat deel word van jou gees. So voordat ons dit doen, kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag kan opstaan en weet ons God veg vir ons. Here, ons wil saam in die weermag instap, maar nie die weermag wat met swaarde staan en veg nie. Die weermag wat voorstaan en die lof van God besing. Dat terwijl ons dit doen, dat ons sien hoe mure val soos by Jericho. Terwijl ons dit doen, dat ons sien hoe die vijand vlug. Terwijl ons dit doen, dat ons sien hoe u in die situasie instap, in die oorlog, in ons leven instap. En hoe u begin veg in hierdie situasie. Ons sal u loof, ons sal u prys. Ons sal u naam groot maak vir dit wat ons nog nie sien nie, asof het reeds hier is. Ons loof u en ons prys u in die wonderlike naam van Jesus. Ek gaan jou vra, dat jy nou daar waar jy is, dat jy saam met ons in aanbidding ingaan. Walking around these walls, I thought by now they'd fall. But you have never failed me yet. Waiting for change to come, knowing the battle's won. For you still stands. Great is your faithfulness, faithfulness. I'm still in your hands. This is my confidence. You never fail me yet. my confidence, you never fail.
You're working, even when I don't feel it, you're working.
Here, dankie dat ons dit kan verklaar volgend. Dat ons dit kan verklaar vandag oor ons lewe, dat U is die een wat die weg maak. U is die een wat die wonderwerke doen. En ons loof en ons prys U, Here, in die midde van die storm. Ons loof en ons prys U in die middel van die geveg. Want U is ons God, en U is ons hoop, en U is ons sterkte. En ons staan op wie U is, ons staan op U grootheid. Dankie dat U die geveg vir ons veg, terwyl ons U prys. Ons aanbid U, want daar is niemand soos U nie. Word verheerlik in ons lewens, in Jesus naam. Ons spreek dit oor ons lewens, elke situasie in die naam van Jesus. En ons dankie daarvoor. Amen en amen en amen. Baie dankie dat U saam met ons ingeskakel het vir hierdie diens. Ons glo en vertrou, dit was vir jou tot groot seën. Neem ook kennis dat jy kan skakel op ons noodfoon as jy hulp nodig het, of jy kan enige van ons herders skakel vir pastorale gesprekke. Ons is so bly, jy het dit saam met ons geniet. Dankie ook vir allemaal wat aanhou bydra om dit moontlik te maak. Daar's duisende en duisende mense wat se lewens geïmpak word deur dit, en sonder u bydra kan ons nie hierdie dienste uitsit nie, en kan ons nie aangaan om die goeie nuus van Christus uit te dra nie. Baie dankie daarvoor. Roep dan nou die klein span nader, dis tyd dat ons kuier saam met Eben en Riet by Kirias. Hallo maat, het is so lekker om weer vandag my pen in julle huiswiele te kom kuier. Hallo julle, is daar enigiemand wat verjaar het hierdie week? Baie geluk met jou verjaarsdag. En ek glo en ek hoop jy gaan 'n wonderlike jaar hê. Eben, gaan skaf hulle hande klap. Ja. Kom skaf hulle hande. Baie geluk. So Eben, hoe gaan dit? Ja, Riet, ek is die beste. Ja, ek weet jy is baie oulik, maar voor ons nou oor jou praat, kom ons bid gou almal lekker saam. Okay. Mag het jy hulle oë. Here, dankie vir nog 'n wonderlike dag. Here, dankie dat ons kon opstaan en Here dat ons kon klere aantrek en 'n huis het en Here net kos het om te eet. Here, ons is so dankbaar daarvoor. Here, dankie vir U liefde. Dankie dat U 'n plan het met ons lewens. Here, dankie vir die les wat vanoggend gaan vir die les vanoggend, Here, ons bid dit in mense se harte gaan inklim en Here dat dit sal waarheid word in hulle lewens. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. So Eben, jy sê jy voel baie gelukkig vandag. Ek voel nie net gelukkig nie, Riet. Ja? Ek die beste. Jy is baie oulik. Maar wag 'n bietjie, ek wil nou hoor hoekom dink jy is die beste? Eben, onthou jy laasweek het ons challenges gedoen? Het jy jou challenges gedoen? Ek het my challenges gedoen. Maar toe dink ek so 'n bietjie by my huis en dink ek miskien moet ons bietjie hierdie week ietsie anders doen. Wat kan ons doen, Riet? En toe ek so dink, wat gaan ons doen? Toe dink ek aan jou. Ja? Toe dink ek. Ek gaan my telefoonnommer sommer vir julle gee. Hier is my telefoonnommer. En ek gaan my e-mailadres vir julle gee. En dan kan julle vir Eben briefie stuur. Ja, asseblief, asseblief, asseblief. Stuur vir my briefie. Stuur vir my briefie. Teken vir my prentjie. Stuur my 'n prentjie van 'n peanut butter broodjie. Oh, dit gaan baie lekker wees. En dalk Eben probeer hulle sommer vir jou te teken. Ja. Oké, okay, so van volgende week af gaan ek vir Eben 'n bietjie briefies lees. As ons nou hier is, gaan ek vir ons een of twee briefies lees. So asseblief julle, stuur vir my 'n briefie, neem 'n foto, stuur sommer vir op my selfoon of e-mail dit sommer vir my. Kom maar Eben, ek dink ons moet eers 'n bietjie lekker praise and worship. Kom ons almal staan lekker op en sing lekker saam. Begon my die hemel, eet my lief, eet my lief, eet alles opgegee. My kom red, my kom red, die lewe gegee, eet my lief, sodat ek kan lewe, my kom red, my kom red. U maak 'n weg vir my, u maak u kinders vry, ja ek glo in Jesus. Hy ons kom red, ek glo hy is die Heer. Ek vertrou op Jesus, ek sal nie altyd volg, ek glo hy is die Heer. Gekom uit die hemel, eet my lief, eet my lief, eet alles opgegee, my kom red, my kom red, die lewe gegee, eet my lief,
zodat ik kan leven. Mij kom red, mij kom red. U maak een weg voor mij. U maak die kinders vrij. Ja, ik geloof in Jezus. Ik geloof uit ons kom red. Ik geloof hij is. Vertrouw op Jezus, ik zal die altijd volg. Ik geloof hij is die Heer. Klap, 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 klap jou handen. Stamp, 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 stamp je voeten. Draai, draai, draai in die ronde. Ja, geloof, ja, geloof, ja, geloof. Klap, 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 klap jou handen. Stamp, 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 stamp je voeten. Draai, draai, draai in die ronde. Ja, gloe, ja, gloe, ja, gloe. Klap, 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 klap jou handen. Stamp, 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 stamp je voeten. Draai, draai, draai in die ronde. Ja, gloe in Jesus. Ja, ik gloe in Jesus. Ik gloe uit ons kom reed. Ik gloe hy is. Vertrouw op Jesus, ik zal die altijd volg. Ik geloof hij is die. Klap, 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 klap jouw handen. Stamp, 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 stamp je voeten. Draai, draai, draai in die ronde. Ja, geloof, ja, geloof, ja, geloof. Klap, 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 klap jouw handen. Stamp, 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 stamp je voeten. Draai, draai, draai in die ronde. Ja, gloe, ja, gloe in Jesus. Je bent het jij nog een lekker praise and worship. Riet, dit was baie, baie lekker geweest. Dit was lekker, ne? Ja, ja. Maar je bent, ek kan onthou, jy het gesê, jy is die beste in iets, maar kan nie lekker onthou nie, kan jy gaan vir my die story vertel. So, Riet, ek is die beste in kaartspeel. Oké, okay, maar bedoel jy, jy het net een game gewen? Nee, nee, ek wen soos heeltyd. Middag, ochend, aand, maak jy saak wat die tyd nie, ek wen. Oké, okay. Okay, maar jy bent so, jy het net gister gespeel, ne? Ja, nie rarig, nee, ons speel al soos die hele lockdown deur. En wen jy elke game? Elke keer, die beste, Eben. Oké, okay, so denk jy is nou die beste? Nee, ek weet ek het die beste. Nou, hoe voel jou boete hier? Hy wil eindelijk nie meer met my speel nie. Hoekom nie? Want hy weet hy gaan verloor. Eben, dit klink vir my, asof jy so klein bietjie hoogmoedig is. Wel, Riet, ek weet nie rarig wat hoogmoedig beteken nie, maar as hoogmoedig beteken die beste, dan ja, ek is hoogmoedig. Okay, Eben, jy weet glad nie wat so hoogmoedig nie. Maar ek gaan gou vir jou 'n storie uit die Bybel uit vertel. En dan kan jy sommer self hoor wat beteken het om hoogmoedig te wees of nederig te wees. Okay. Daar was 'n man met die naam van Gideon. En hy was 'n Israeliet. Mm-hmm. En daai tyd was die Israeliete onderdruk deur die Midianiete. Okay. En die mense het gebid vir hulp en God sê toe vir Gideon, kry vir jou army bymekaar. Soos die movies. Soos die movies. En hy kry sommer van baie duisende manne bymekaar. Ja, ja. En God sê vir Gideon, jou army is te groot. Mm. En hy sê vir hom, sê vir al die manne wat bang is, hulle kan huis toe gaan. Ja, ja, nee, dit sou ek weet. Sou jy een van die bang manne gewees? Natuurlik. Toe maar ek ook. En hy sê vir hulle, hy sê vir Gideon, sjoe, daar is nog steeds te veel manne, en dis na 22,000 manne weggegaan het. Oh, wow. En God sê vir Gideon, laat die manne gaan water drink by die rivier. Mm. Maar God sê vir Gideon, jy moet mooi kyk hoe hulle water drink. Mm. En Gideon kyk en die mans, daar is 'n klomp mans wat gaan water drink en hulle lê plat op hulle maage by die rivier en drink net met hulle koppe so in die rivier, ja soos jy, drink ja. Hulle water. En daar is 'n ander groep mans wat water uitskep en dan drink so uit hulle hand dat hulle lekker soos 'n hond. Soos dit? Maar uit hulle handjies uit. Ja, precies so. Ja? En God sê vir Gideon, al die mans wat uit hulle hande uit drink,
hou hulle achter en al die mans wat plat geleed, hulle kan my huis toe gaan. En Roy se mans was dit. 10.000 mans gaan weer huis toe. Dis baie mense wat huis toe gegaan het. Dis baie mense. En dan bly 300 mans oor. Nou, die Medeniete was baie sterk, was 'n baie sterk volk ook geweest. En hoekom denk jy het God vir Gideon gesê hy mag net 300 mans vat? Nee, ek weet nie die het hoekom. Want God wil gehad het die eer moet na hom toe kom en nie na Gideon toe of na die Israeliete toe nie. Hulle moes nie gevoel het dis hulle wat dit doen nie, maar dis God wat dit deur hulle doen. So alle eer gaan na God toe. So God wou nie gehad het Gideon moes hoogmoedig raak nie. Ja, laat hulle dink dis ek is so oulik, ek het dit gedoen nie. Dit is God wat dit gedoen het. Jy hoor wat het verder toe gebeur. Wat het gebeur? Toe dit aand raak, toe gaan Gideon met sy 300 mans na die kamp van die Midianiete toe. En hulle vat hulle fakkel saam en hulle ramshorings. Ja. Dit lyk amper soos 'n trompet, 'n ramshoring. Okay. En hulle waai hulle fakkels in die lug en hulle blaas op hulle ramshorings. Ek kan dink dit het 'n groot geraas gemaak. Groot geraas en die Midianiete het so geskrik dat hulle begin rondhardloop het en mekaar begin veg het. Wat? Ja. So nie een van die Israeliete het eers iets gedoen nie. God het alles gedoen. Wow, okay. Met 300 mense het so sterk mense uitgehaal, maar net met God se hulp. Net met God se hulp. En dis wat ek vir jou verduidelik. Laat God gee vir ons baie talente en gawes. Maar hy gee dit vir ons om te gebruik, maar nie net vir onsself nie, maar om sy naam groot te maak. Okay, ek verstaan. Okay, kom ek gee vir jou 'n voorbeeld. Sien nou, jy kan baie mooi teken. Okay. En jy teken die mooiste prentjies en jy teken baie mooi, né? Maar dis alles in jou kamer. Ja. En mamma sê vir jou, vandag gaan ons bietjie ouer huis toe. Teken 'n paar prentjies. Ja. En jy teken die mooiste prentjies en jy gaan gee dit vir die ouer huis, vir al die oumas en oupas. Hoe dink jy gaan hulle voel? Ek dink hulle gaan baie spesiaal voel. Hulle gaan baie spesiaal voel, so jy het jou talent en jou gawe gebruik om ander mense se harte bly te maak. Want ons gawes is nie vir onsself nie, dit is vir mense om ons om te wys hoe goed is God. Okay, ek verstaan. So as ek sê ek is goed met kaarte speel, moet ek dit gebruik om God te eer. Ja, hoe gaan jy dit doen? Ek dink elke keer wanneer iemand vir my vra, "Jy ben hoekom is jy so goed?" Dan sê ek, want liewe Jesus het my goed gemaak. Ja, en ek dink jy kan net bietjie op 'n brek. Weet jy wat beteken brek? Om al die fokus na jou toe te vat. Ek is die beste, ek is die beste, ek is die beste. Ja. Jy is baie goed. Ja. Maar ek dink jy moet ook meer saam met jou boetie speel en dit saam met hom geniet, né? Ek dink elke nou en dan miskien om bietjie laat wen dat hy beter voel. Ag, skat, dit is oulik. Dit sien dit is sommer mooi. Dis 'n mooi hart, né? Maar ons kraas vir vandag. Ja. Gaan ons 'n game maak wat jy en jou boetie kan saam speel. Oh, dis cool. Okay, so ek gaan gou al my goedjies bymekaar kry, dan gaan ek jou gou-gou wys. Okay. Okay. Ja. Okay, jy binne is jy reg? Ja. Okay, so wat het jy alles nodig vir hierdie speletjie? 'n Leeboks. 14 toiletpapier rolletjies, crafters gom, 'n skêr, verf, folie, 'n koutjie as jy het of dalk net 'n potlood en polistireen koppies of sommer papier koppies. En dan ek sommer sponsies vir my kwas. Okay, Eben, so eers wat jy gaan doen. Jy gaan jou leeboks vat. Ja. En jy gaan hom trek. Jy gaan want hierdie gaan nou jou bokant wees van jou game. Né? So jy gaan nou 'n lyntjie trek, maar jy moet dalk vir jou pa vra of vir ouer broer of suster om jou te help. Okay. So dan gaan jy 'n lyntjie trek so van punt tot punt. Né? Hierdie kant ook. Van punt tot punt. Oeg, is bietjie skeef. Kom eens kyk. En nou gaan jy hom uitsny.
met jou skêr of met 'n matmesie, maar vra asseblief vir jou pa of jou ma of jou boetie of jou sussie om jou te help, jou ouer boetie en sussie. Ja. So dan knip jy hom nou so uit. So. Okay. Okay, dan vat jy jou toiletrolle. Nou jou toiletrol gaan 'n pilaartjie maak. Maar wat jy doen is jy vat jou twee toiletrolletjies en jou skêr en dan sny jy so klein stukkie in. Sien jy, daar sny kom in, so hy maak so. En jy vat jou ander toiletrol en dan kan jy hom so indruk. Sien jy? Daar's 'n pilaartjie. So jy maak 3 van hulle. 1 2 3. Sien, daar's my 3 klos sommer klaar gemaak. En nou gaan ek my 2 ander maak wat 'n bietjie 'n ander hoogte is. Okay. So jy maak dieselfde wat jy gaan doen is jy knip hom en jy knip hom bietjie verder. So kom ons sê, kyk, hy's nou geknip en ek knip hom so amper tot soos in die helfte. En jy druk hom ook weer hier binne in die ander toiletrolletjie. Jy druk hom lekker diep in. Want hy moenie so lank wees soos die ander nie. Hy moet bietjie korter wees. Sien. Okay, jy maak 2. Jy maak ook 3 van hulle. 3 van hulle. Maar kom ons maak. Ek dink ek gaan dit bietjie op bietjie anders te maak. Okay. Maak 2 van daai lengte en 1 wat nog 'n klein bietjie langer is. En dan het jy 2 kleintjies wat oorbly. So hulle gaan ons nie ekstra ene insit nie. Ons hou hulle kort. Nou Eben, wat ons nou gaan doen is, nou onthou, as jy nou klaar geknip is, gaan jou dingetjie so staan. Né? Ja. Nou moet ons die goeders daar binne kry dat kan vas staan. So wat ons gaan doen is, jy knip jou toiletrolletjie sulke klein happies in. Sien jy sulke klein net so reguit in sien jy? Ja. Laat hy, maar dit moet baie fyn wees sodat hy lekker kan oopmaak. OK. Hy moet so kan staan. Sien jy? Ja, ja. OK, so jy doen dit met almal gaan jy so gou knip. As jy klaar geknip het, dan kan jy dit langs verf en een kant sit. So jy gaan almal nou verf, maak jou 3 langstes dalk een kleur, jou ander 2 wat ewe lank is dalk een kleur. Jou een wat op sy eie is, 'n ander kleur en jou 2 kleintjies 'n ander kleur, né? Verf hulle dan. As dit klaar droog is, gaan haal jy jou koppie. Jy gaan dit uithaal. Nou moet 'n groot mens jou ook help. Of as jy oud genoeg is, kan jy dit self doen, maar ek dink doen dit onder mamma of pappa se toesig net. Nou gaan jy 'n gaatjie maak want jou toiletrolletjie moet nou so inpas. Maar wat ek sien wat die beste gewerk het, jy trek 'n lyntjie so. En dan nog een is so. Kan jy sien? Ja. En dan maak jy van hulle klomp so. En dan gaan hy makliker invou. Ek gaan kyk. Ek gaan vir die maat wys. Kan julle sien? OK. Nou vat jou vinger en jy druk dit stadig daarin. En sien dan vou hy so in. Eben, ek net hierdie boks plat sit. Jy kan sien. Sien jy Eben? Wow, OK. Jy druk dit so in. Nou as jy jou toiletrol indruk, gaan jy hom lekker vashou. Kyk al. Wow. Ja. So nou lyk jou ding so. En sien nou hierdie was nou geel geverf, dan verf jy sommer jou koppie ook geel. En dan gaan jy dit so inplak. Maar ek het gister een gemaak. Ek gaan hom gou haal om mooi vir jou te wys. Okay. Okay, Eben, so hier's die eenetjie wat ek gister gemaak het. Nou, jy weet seker nog nie wat om te doen met hom nie, né? Dit lyk vir my net toe koppies en 'n boks. Hoe speel ons hierdie? OK, ek gaan nou vir jou verduidelik. Eben, nou vat jy jou foonie. En jy kyk vir jou omtrent seker groot is, né? Dis omtrent so halwe liniaal. OK. Né? Jy maak vir jou 4 sukkies. OK. Nou vat jy jou foelie en nou maak ons 'n balletjie. Ooh.
Ek weet wat ons gaan doen. Wacht eerst een beetje. Kijk, balliekie. Probeer om het lekker mooi rond te maken. Kijk, balliekie. Dat saai. Dat saai. Nog een balliekie. Hoor je het, ek vind zo in dit. Waar het een beetje genuif jou wees. Kijk, nog een balliekie. En dan nog een balliekie. Kijk. Nou Eben, ja. As jy nou mooi kan sien na my speletjie wat ek gemaak het, nê, het ek nommers opgeskryf. Ja. So daarso is 5 punte. Daarso is 10 punte. Ja. Daarso is 20 punte, nê? Ja. En daarso is 30 punte. So wat jy en jou boetie nou gaan doen is, jy gaan 'n papier maak en dan gaan jy skryf jou naampie en jou boetie se naam, nê? Ja. Dan kry jy elkeen 'n beurt om julle 4 balletjies in te gooi. En aan die punt wat jy ingooi, moet jy neerskryf. En kom ons sê jy maak die beste uit 25 beurte. En dan die wenner wen. Ek gaan weer probeer goed wees, maar nog steeds vir liewe Jesus die eer gee. Ja. En dit is lekker om te speel net, nou, net om by mekaar te wees. Ja. Maar voor ons gaan speel, kom ons bid gou saam vir die week. Okay. Nou gaan almal toe julle oogies. Here, dankie vir u liefde en Here, dankie dat ons geleer het vandag, Here, dat u gee vir ons talente en gawes, Here, en ons moet gebruik vir u eer. Here, ons nie weet waar in ons lewens ons dit moet toepas nie, Here. Maak dit vir ons duidelik dat ons kan weet waar ons wat moet doen, Here. Here, dankie dat u ons liefhet en dankie dat u mense liefhet, Here. Dankie dat u mense se liefde wil wys deur ons. Help ons om sensitief te wees vir u Gees en te hoor wanneer ons dit moet doen. Here, dankie vir al die liefde, Here, vir u goedheid in Jesus se naam. Amen. Amen. Oké, okay, Eben, ek gaan gou probeer gooi. Kom ons kyk hoeveel punte kry ek. Kyk. Okay. Mes. Kyk, ons probeer weer. Amper. Okay, ek gaan hom so draai. Okay. Goed. Okay, ek gaan nou so, wil jy een probeer gooi? Okay, ek kan probeer. Okay. Okay, en gooi. Okay. Ek het dalk nie die beste in hierdie ene nie. Ek dink jy 'n bietjie gaan oefen nog hoor. Okay julle, bye. Bye.